van die Weesgesin en al ons bezoekers van reg oor die land, en ek weet dan ook van een persoon daar in die Kongo, goeiemôre en baie hartelijk welkom by hierdie speciale geleentheid op Goeie Vrydag 2020. Goeiemôre, dit is ook vir my baie lekker om hier te wees. Dit is 'n unieke geleentheid vir ons om 'n huisnagmaal te kan hê, en ek hoop dat julle opgewondenheid het daar by die huis, dat dit vir julle ook 'n baie spesiale ervaring gaan wees. Ons het hier, soos wat julle kan sien, 'n paar simbole hier uitgesit. Ons het die versierings probeer karig hou, dat dit in lyn is met 'n Goeie Vrydag waar daar 'n somberheid heers. Die liturgie is verkort. Die meeste van dit gaan op die skerms wees. En dan is daar skriflesings wat ek vir julle gaan vra om te doen, en die teksplasings gaan op die skerm wees, maar die teks gaan nie op die skerm verskyn nie. So maak seker op hierdie stadium dat julle 'n Bybel tot julle beskikking nou het. Indien nie, vries gerus die video en kry die Bybel, sodat wanneer ons begin, dat die liturgie glad deur kan verloop. Hierdie is 'n erediens. Maar op 'n Goeie Vrydag eindig ons by die kruisdood en die begrafnis van Jesus Christus. Daarom eindig hierdie diens in stilte. Is daar nie 'n seëngroet op die einde nie, om iets te beleef van die verslaandheid van die mense, van die stilte, die somberheid wat daar geheers het toe hulle Christus se liggaam van die kruis afgehaal het en in die graf gesit het. So neem dan net kennis dat die diens nie soos normaalweg eindig nie, maar hy eindig in somberheid. Vrydag Sondagoggend se diens begin ons dan weer in hierdie somberheid. En begin ons in stilte en gaan ons daarvoor dan met die liturgie aan. So die twee, die Goeie Vrydag en die Sondag, die opstandingsdiens, is dan soos 'n skarnier met die stilte en die somberheid in die middel van die twee. Vriende, so baie hartlik welkom en mag dit vir julle seën wees daar in julle huise by hierdie eerste en unieke geleentheid van die huisnagmaal. Johannes 1 vers 29. Daar is die Lam van God wat die sonde van die wêreld weggeneem het. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en ons hemelse Vader, op hierdie baie besondere Vrydagoggend, in die tyd van inperking in Suid-Afrika, en waar ons nie as gemeenskap van gelowiges by die kerk by mekaar kom nie, sê ons vanuit ons huise, vanuit ons sitkamers, ons woonstelle, sê ons vir u dat dit 'n voorreg is om u te kan ontmoet deur die woord en deur die Heilige Gees. U is vir ons die Alfa en die Omega, die begin en die einde van alles, die Almagtige tot in alle ewigheid. Amen. Vriende, ek groet vir julle in die naam van Jesus Christus, wat die lydingsweg vir ons geloop het, wat hom tot die einde geloop het, tot in die dood aan die kruis. Kom ons sing dan saam vanoggend. Matt gaan ons begelei op die orgel, en ek nooi julle almal om hartlik saam te sing. Die woorde gaan op die skerm wees, en dis 'n bekende lied in die kerk. Is dit my koning? Thank you.
gaan vervolgens enkele dele van die leidingsverhaal lees. Die tekstplasings gaan nou op die skerm vir jou verskyn. Maar sonder die tekst, neem dan nou die Bybel, slaan die tekstplasings op en vries die video. En dan kan jy, as jy meer as een is in die sitkamer, dit verdeel, dat elkeen een deel kry om te lees. Neem dan nou die tyd, lees dit rustig deur en beleef die lydingsweg van Jesus, die laaste paar uur in Jesus se lewe. Laastens gaan ons stilstaan by wat vir ons bekend is as die laaste sewe woorde, die laaste sewe sinne wat Jesus gespreek het aan die kruis. Die woorde gaan vir jou op die skerm verskyn word. Dit gaan min of meer 'n halwe minuut vertoon word, elkeen van die kruiswoorde. En daar in jylle sitkamer maak beurte dat iemand dit hardop lees vir die ander. En dan die oorblywende tyd, laat die woorde in jou hart insink. Beleef die moment, die stervingsmoment van Jesus aan die kruis.
Here Jesus Christus, die Lam van God wat voor ons geslag is. Ons kry hoendervleis weer by die lees en die aanhoor van hierdie sewe kruiswoorde. Ons kom inderdaad baie naby aan u lyding, aan u smarte, maar bo alles u liefde vir ons. Here Jesus, in hierdie moment wil ons vir u die eer gee as ons verlosser. U wat die volmaakte offer is. U wat in ons plek gesterf het. Ons loof en prys u naam. Dankie dat u vir ons so lief gehad het, dat u bereid was om vir my, Karel en Annerien, aan hierdie kant van die kamera, en elkeen van ons gelowiges, daar voor die skerm, dat hy vir ons gesterf het. Hy het ons lewe verander. Hy het ons opgetel, ons nuut gemaak, vir ons iets laat beleef wat ons nooit anders sou beleef het nie. Ons loof en prys U naam. Amen. Ek lees vir ons 'n verkorte gedeelte van die nagmaalformulier. Die Here het self die nagmaal ingestel en daarvan getuig Paulus in 1 Korintiërs 11 vers 23 tot 26. Ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Die Here Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is, brood geneem en nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my liggaam, dit is vir julle. Gebruik dit tot my gedagtenis. Net so ook het hy na die maaltyd die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nuwe verbond, wat deur my bloed beseël is. Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Elke keer as julle van hierdie brood eet en uit die beker drink, verkondig julle die dood van die Here, totdat hy weer. Vriende, voordat ons die tekens gaan gebruik, nooi ek vir jou om jou geloof te bevestig in hierdie Here Jesus, in God die Vader en die Heilige Gees. Die woorde gaan op die skerm verskyn en ek nooi vir jou om dit hardop van die skerm af saam met my en die ander in te lees. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges,
die vergeving van zondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Dit staan vas. Amen. Ek nooi dan vir julle daar by die huise om onder leiding van die gesinshoof die tekens uit te deel en dan daarna 'n oomblik van stilte te hê. Jesus sê vir jou, hierdie is my liggaam, wat gebreek is, tot volkome verlossing van al jou sonde. Die wyn wat ons drink, laat ons dink aan die bloed van Jesus wat vir ons gevloei het. Neem dit, drink dit en dink daaraan dat sy bloed vir ons gevloei het vir die volkome versoening van ons sondes. Ter afsluiting lees ek vir ons die skrif wat handel oor die gebeure direk nadat Jesus sy asem uitgeblaas het. En met hierdie woorde beleef ons die stilheid van 'n lewelose liggaam aan die kruis. Beleef ons die begrafnisprosesie wat na die leë graf toe gaan. En in ons gees stap ons saam en beleef ons dit saam. En eindig ons waar ons saam met die ander mense van die graf af wegdraai. Onseker oor wat gebeur. Huilend oor ons verlosser. Lukas 23 vanaf vers 46. Na hierdie woorde het hy die laaste asem uitgeblaas. Toe die offisier sien wat gebeur het, het hy God geprys en gesê, hierdie man was werklik onskuldig. Al die mense wat saamgedrom het, het om na die skouspel te kyk en gesien wat daar gebeur het, het versla huis toe gegaan. Maar al Jesus se vriende en ook die vroue wat hom van Galilea af gevolg het, het op 'n afstand bly staan. Hulle het al hierdie dinge gesien. Daar was 'n man met die naam Josef, afkomstig van 'n Joodse dorpie Arimatea. Hy was 'n goeie en 'n opregte man en het die koms van die koninkryk van God verwag. Hoewel hy lid van die Joodse raad was, het hy nie met hulle besluit en optrede saamgestem nie. Hierdie man het na Pilatus toe gegaan en die liggaam van Jesus gevra. Nadat hy dit van die kruis afgehaal het, het hy dit in linne toegedraai en in 'n rotsgraf
neergelê, waar er nog nooit tevore iemand begrawe was nie. Dit was Vrydag en die Sabbat het al begin aanbreek. Die vroue het saam met Jesus, die vroue wat saam met Jesus van Galilea afgekom het, het saam geloop en die graf gesien en gekyk hoe sy liggaam neergelê word. Daarna het hulle huis toe gegaan en reukolie en salf reggemaak. Die Sabbatdag het hulle gerus, soos die gebod.